Goed, so benewens die president moet die ANC nog 5 topleiers verkies. Dis invloedryke mense die wat ook deur die takke verkies sal word. Sal Dlamini Zuma se voorkeurkandidaat meer steun kry as Ramaphosa se of stuur ons af op 'n morsige eenheidskompromis in die top 6? Ilse Marie Leroux berig. Daar is talle kandidate wat meeding om een van die belangrike vyftal te wees wat die naasbeste plekke in die ANC rangorde gaan inneem. Seker die gesogste posisie is die van adjunkt president van die ANC. Die waarskynlike mededingers is die minister van menslike nedersettings, Lindiwe Sisulu, die ANC se tesourier-generaal, Zweli Mkhize, en die premier van Mpumalanga, David Mabuza. Mkhize het self sy oog op die topposisie gehad, maar sy veldtog kon tot dusver nie die nodige vaart kry nie. Mabuza het ook presidentiële ambisies, maar sy loopbaan is deur trek van skandale. Van die aantuigings sluit in die omkoop en dreig van joernaliste, bedrog en selfs beweerde betrokkenheid by sluipmoorde op politieke teenstanders. Die premier van die Vrystaat, Ace Magashule, 'n ondersteuner van Dlamini Zuma, is ewe omstrede weens aantuiging soortgelyk aan die teen Mabuza. 'N Aantal ANC-takke het Magashule as hoofsekretaris benoem. Sy opponent is die voormalige premier van KwaZulu-Natal, Senzo Mchunu, wat 'n Ramaphosa-ondersteuner is. Tans word die posisie van hoofsekretaris beklee deur Gwedi Mantashe. Ramaphosa het reeds bekend gemaak dat hy verkies om Mantashe te skuif na die posisie van nasionale voorsitter. 'N Ander naam wat vir die voorsitterskap die rond te doen is die van die minister van kuns en kultuur, Nathi Mtetwa, 'n vurige verdediger van die president. Die posisie van tesourier-generaal kan dalk gevul word deur die Gautengse LUR vir menslike nedersettings, Paul Mashatile, of die minister van internasionale betrekkinge, Mayiten Kwane Mashabane. Tot dusver lyk dit asof meeste van die ANC-takke Mashatile ondersteun. Hy is tans die party se voorsitter in Gauteng en het sy stem al dik gemaak teen staatskaping. Hy het gewaarsku as dieselfde tipe leiers by hierdie konferensie weer verkies word, kan die party mag verloor in die 2019 verkiesing. Die ANC se adjunkt sekretaris-generaal, Jessie Duarte, sal waarskynlik veg om haar posisie te behou. Ramaphosa verkies die LP Tokodidiza in die posisie.